Ons Vader, wat woon in die jou genade en vrede van God, ons Vader, jou genade en vrede van Jesus Christus, die Seun van die Vader, en genade en vrede van die Heilige Geest, die asem, die teenwoordigheid, die lewe van die Vader en die Seun. Amen. Vandaag is Vadersdag. En ek wil vandag uit my hart uit vir elke pa wat 'n goeie vaderfiguur is, baie dankie sê. Vir my eie pa, ek is so bevoorreg om nog steeds my pa in my lewe te kan hê, maar vir al die ander pa's. En selfs vir die wat nie meer daar is nie, vir die nagedagtenis in hulle kinders se lewe, dit wat hulle agter gelaat het. Dit is 'n wonderlike, wonderlike geskenk. Dankie vir elke pa wat met 'n voorbeeld van omgee en geloof en liefde en werk en versorging voortleef. Dankie vir wat jy vir jou kinders doen en vir die groter gemeenskap deur wie jy is, deur jou inspirasie. Daar word baie keer van Suid-Afrikaners gepraat as 'n vaderlose nasie en dit is eintlik verskriklike hartseer woorde. Dis hartseer woorde wat ongelukkig ook baie waar is. Maar dit laat 'n mens besef, en dit laat my ook besef, 'n goeie vaderfiguur moet waardeer word. En dat ons mans nodig het in ons kerk en in ons gemeenskap om goeie vaderfigure te wees. Ek wil ook dankie sê vandag aan elke boer. Die meeste van die mans in ons gemeenskap is boere. En ons het laasweek het ons saam dankie gesê vir genade reën, vir die reën, die eerste winterreën wat geval het. En hierdie week weet ek het die wind weer gewaai. Die oostewind het dit weer droog gemaak en ons is daarmee gekonfronteer. En ons bid regtig dat daar opvolgreën sal kom. Ons glo dat hierdie winter daar ook weer in Junie en Julie en Augustus opvolgreën sal kom. Maar dankie vir julle geloof en dankie vir julle liefde in die slegte tye en in die goeie tye, vir julle volharding, vir dit wat julle saam met ons doen, en saam met ons vroue en ons kinders
aanpak en wat julle doen. En ek weet, een vaderhart wil die beste gee vir sy geliefdes. En ek dink juist in moeilike tye soos die droogte is het baie sleg as het voel jy kan nie gee wat jy wil gee nie. Maar toch wil ek vir jou sê, dit wat jy gee is baie meer waard as wat jy dink. En ek wil vir jou dankie sê, vir jou voorbeeld, vir jou geloof, vir jou liefde, vir jou omgee en net daar wees. Dankie, dit is, jy is genoeg. Die beste vaderfiguur is ons Vader in die hemel, maar wat ook hier op aarde teenwoordig is. Ek dink God as Vader worstel baie keer ook met teleerstellings in hierdie wêreld. Ek het weer in die bewus geraak in die week van die Onse Vader gebed, wat ons so gereeld bid, en dan vooral hierdie een sin, Onse Vader, vergeef ons, ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. Hierdie woorde bid vir vergifnis. Want daar is maar teleerstellings in hierdie wêreld. En vergewe, ons vra vir God om ons te vergewe, die genadige Vader. Vergewe besit die stamwoord gee. Gee, vergewe, gewe, gee. Of in Engels, forgive, give, gee. Vergewe is om iets te gee. Vergewe is 'n gee aksie. Om nie vas te klou aan trots nie. Om nie vas te klou aan seer nie. Om nie vas te klou aan haat nie. Om nie vas te klou selfs aan geregtigheid bo genade nie. Want vergewe beteken genade, dit gee onverdiende guns en vergifnis. Nou vir die mens, ek moet eerlik wees, dit is 'n onnatuurlike ding, vir myself ook, dit, ek met myself gereeld daaraan herinner, dit is onnatuurlik vir die mens om dit te wil gee, net te wil doen. Ons wil baie keer eers sê, mense moet seer terugkry, of ons wil baie keer eers, jylle moet vir ons kom jammer sê, ons wil baie keer eerder ons eie seer, of ons trots, of ons regte, of ons geskiedenis, en ons verlede, en ons behoeftes, en ons waardigheid, of self ons slagofferstatus, wil ons vertroetel, en daar die geveg wakker hou. En dan kom een mens in 'n ongenadige bose siklus, ek self het al in sulke siklusse beland. En sulke siklusse, ongenadige siklusse, is wat nasies en lande en families en generasies inslurp. 'N siklus van skuld gee wat met onvergifnis voortleef en dit dan verder voortbou en oordra ook aan ander, selfs ook aan ons kinders. God as Vader is vir my voorbeeld van om hierdie siklus te breek. Om te sê, Jesus, die Seun van God, het die siklus kom breek. En 'n ongenadige wêreld kom verander in genade. Ons het die afgelope 2 weke het ons uit Efesiërs 1 gelees. Die eerste week het ons gelees die loflied aan God vir sy genade, vir genade geskenke waarmee ons geseën is, waarmee kinders van God geseën is. Ons het soveel geskenke ontvang van die Here, dat hy ons gekies het, dat ons sy kinders is, dat ons sy eiendom is, dat hy ons gered het, dat hy vir ons genade gee, en dat hy ook vir ons die Heilige Gees gegee het. Laasweek het ons dankie gesê vir genade reën, en ook die gebed in Efesiërs 1 gelees. En dit het weer gefokus op die geskenk van geloof en liefde. Van gelowiges wat groei uit die genade hart van die Vader en bid, dankie sê vir geloof en liefde en dan ook verder bid vir wysheid om God werklik te leer ken en te sien en te weet dat die krag van genade en daai roeping wat ons het om volgens dit te leef is ook in ons teenwoordig, dieselfde krag wat Jesus uit die dood op laat staan het. En daarom kan ons 'n verskil maak in hierdie wêreld, word ons geroep
om soos die Vader en soos die Seun met genade te leef. Nou vandag lees ons uit Efesiërs 2. Uit Efesiërs 2. En dit praat ook oor genade. En voordat ons dit saamlees, gaan ek vir ons 'n gebed doen. Dit is 'n gebed van Johannes Calvin. En kom ons bid dit saam voordat ons die woord saamlees. Lewende Here, ons bid nou dat U lewende woorde nie by ons hart van klip en 'n kop van yster sal aantref nie, maar 'n leergierige gees wat werklik soek na die betekenis van nuwe lewe in U. Laat ons hier werklik ervaar dat U ons Vader is, wat ons as kinders aangeneem het, dat U ons Verlosser is wat namens ons gesterf het en weer opgestaan het, en dat U deur U Gees ons harte verlig om U stem te hoor. Amen. Efesiërs 2 vers 1. Julle was dood. Dit is nogal 'n sterk stelling. Julle was dood. As gevolg van julle oortredings en sondes wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die vors van die onsigbare magte. Vors wat ook prins, koninkryk, dis eintlik deur die duiwel te laat lei. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die vors van die onsigbare magte. Die gees wat daar nou aan die werk is en die mense wat aan God ongehoorsaam is. So het ons trouwens vroeger ook allemaal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word. En dan kom hierdie teenstellende woordjie, maar. In vers 4, maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. En dan weer hierdie woorde: julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit jouself nie. Dit is 'n gawe, 'n geskenk van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Ons lees net tot sover. Nou die eerste drie verse. Die eerste drie verse fokus op mense wat net hulle eie begeertes navolg. Nie gehoorsaam is aan God nie. Dit wat 'n mens graag wil doen, jy kan oefen of jy kan eet of jy kan allerhande begeertes hê om dit verantwoordelik te doen in gehoorsaamheid aan God. Om jou nie net te laat lei aan die gier van die oomblik nie. Efesiërs fokus op sondigheid en ongehoorsaamheid en om daarmee voort te gaan net te doen wat jy wil, om niemand in ag te neem nie. En dis 'n bose siklus waarin 'n mens en die mense rondom jou vasgevang kan word. Dit fokus op liste en misbruik. En Efesiërs wys daarop dat so 'n lewe eintlik staan net die straf verdien. Maar waar kom daai woordjie? Maar in vers 4. Vanaf vers 4 tot 10 verduidelik die woord maar genade. Gelukkig is daar genade. Dit fokus op God se genade. God is ryk, staan nie in barmhartigheid en het ons innig lief.
God gee genade. Hy gee vergifnis. Gewe, vergewe. Hy tel mense uit die modder uit op. Hy maak 'n mens skoon en nuut. Hy gee vir ons 'n nuwe lewe uit die doodsheid. 'N dooie persoon kan nie lewe nie, kan niks sien nie, kan niks ervaar nie, maar 'n lewe, hy gee vir ons lewe. En hy sê uit genade is jy gered vanuit hierdie bose siklus. Deur Jesus is ons opgewek uit die dood, uit hierdie bose siklus uitgehaal. En gee dit vir ons 'n nuwe lewensiklus. 'N Nuwe lewe waar jy die goeie wil doen, wat gekenmerk word met liefde, met genade, met vergifnis, vrede en heelheid. Maar Efesiërs maak dit duidelik, hierdie redding kom nie vanuit jouself nie. Dit is eintlik half onnatuurlik om so te begin leef. Want dit is nie die wilsdrang binne nie. En daarom is dit 'n geskenk. Genade is 'n gawe, 'n geskenk. God self kom haal ons uit hierdie bose siklus en gee vir ons nuwe lewe. En daar kan ons nie trots wees en dink ons het self hard daarvoor gewerk nie. Dis onverdienste. Ons kon nie daarvoor self werk nie. God het ons uitgehaal uit verliefde, genade en vergifnis en dit vir ons gegee. En daarom word ek en jy nou opgeroep om te lewe in goeie dade van vergifnis en genade en liefde. Om agter God die Vader se voorbeeld en agter Jesus die Seun se voorbeeld, ons broer se voorbeeld aan te stap. Ek lees die afgelope week 'n boek van Philip Yancey. Hierdie boek is al 23 jaar gelede geskryf in 1997. En die titel is What is so amazing about grace? Genade. Grace. En ek wil die boek regtig aanbeveel. Genade is 'n gratis geskenk. En dit is eintlik 'n onverdiende geskenk wat jy nie verdien het nie, wat jy nie voor hard kon werk. Maar dit skep, hierdie geskenk skep ongekende vreugde en blydskap. Christene het die gawe, die geskenk van genade gekry. En dit maak in ons 'n ongelooflike vreugde los wat wil lewe. En dit gee vir ons die ongelooflikste, wonderbare geskenk. 'N Geskenk wat hierdie wêreld en sommige Christene nie eintlik altyd regtig ken of verstaan nie. Maar almal smag na genade. Diep in ons mag ons almal na genade. Genade is 'n wonderbare krag wat niks anders kan gee nie. Dit kan jou uit 'n bose siklus uithaal. Genade is wat Christendom uniek maak, heeltemal anders te maak, skei van ander godsdienste. Byvoorbeeld, die Hindus praat van karma. Jou terugkoms word gemeet aan jou goeie of slegte lewenstyl. En jy kan deur 'n hele klomp karmas gaan. En hierteenoor word God as liefdevolle Vader beskryf. As 'n Christen glo ons dat God vir ons genade gee. Ja, die Bybel vertel van God as 'n Vader wat verlangend uitkyk na die verlore seun. Ja, die kind wat hom eintlik dood gewens het. Nou, daar is niks reg staan nie. Om eindelijk dood gewens het. Hierdie Vader, wag. En dan as hy sy kind sien, begin hy te hardloop. Hy gee sy trots op. Hardloop was nie 'n goeie ding in daai tyd nie. Jy het waarde gestap. Maar hy hardloop. Hy gee sy trots op. Onwaardig hardloop hy na sy kind. Met oop arms. En hy omhels hom. En hy gee vir hom vergifnis. Hy gee vir hom 'n partytjie selfs, vreugdevolle saamwees. C.S. Lewis het gesê, "To be a Christian means to forgive the inexcusable, because God has forgiven the inexcusable in you."
Die ding is, dit is een ongemakkelijke realiteit. Jij moet vergeven. Ons bid, onze Vader, vergeef ons onze oortredings, soos ons ook die vergeven wat teen ons oortree. Filippiërs skryf, genade is groter as haat, as racisme, as oorlog, as wraak, as straf. Ja, eindelijk is genade nie een goeie optelsom nie, dit werk je volgens logika nie. Genade maak je onwaarschijnlijke moontlik. En dan vertel Jansie een paar stories vanuit die Bijbel, vanuit flieks en een paar ware verhale vanuit die geschiedenis. En ek wil graag 3 van hierdie stories sommer net vandag oor vertel. Misschien het jy dit al gehoor. Die ene is uit die Oud Testament, oor die profeet Hosea, wat met die vrou Gomer moet trou. En sy 3 kinders vir Hosea gegee. En dan verlaat sy haar familie. Sy is ontrouw aan haar man. Sy word selfs later een prostituut. En dan roep God vir Hosea om vir sy vrou lief te wees en haar te gaan haal. En vir haar te wys hoe groot sy liefde is. Sjoe, hier voel genade een bietjie skandalig. Gomer kry nie geregtigheid nie, maar genade. Die eindelike boodskap hier in die boek van Hosea is wees lief vir haar soos die Here vir Israel lief is. Al loop hulle agter ander gode aan. Want dis wat Israel gedoen het. En dis eindelijk wat God hier wil sê, is dat hy vergifnis vir hulle wil gee. Een van die beste boeken wat ek nog ooit lees het, is Redeeming Love van Francine Rivers. En dis grond op hierdie boek van Hosea. En God wys eindelijk in Hosea hoe nederig van hart hy regtig is. Het is ongekend. Het is onnatuurlijk. En hy roep die Israeliete terug en hy roep ons ook weer terug. Hy roep ons deur Jesus ook terug. En hy bly uitreik en hy gee vergifnis en hy sê, ontvang my genade. My bloed het vir jou gevloei. My lichaam is vir jou gebreek. Ontvang versoening, vergifnis, genade. Die tweede verhaal in Jansie se boek wat ek wil vertel, is eintlik 'n fliek. Miskien 'n bekende fliek. Dit gaan oor die Les Miserables, 'n man wat brood gesteel het en gevangenis is as daar omdat hy brood gesteel het. En hy beland daar in die tronk en hy word harde werk opgelê en hy word eintlik in sy hart en in sy menswees 'n harde misdadiger. Na sy vryleiding kry hy nêrens 'n blyplekkie, niemand wil hom inneem nie, niemand wil vir hom 'n slaapplek gee nie. Behalwe na 'n paar dae op straat kom hy by 'n priester uit, wat vir hom genade bewys en hom inneem. En die volgende oggend is daar 'n klop aan die priester se deur en toe die priester die deur oopmaak, wie staan daar? Polisiemanne met hierdie misdadiger wat hulle gevang het. En hy het die priester se silverware die aand gesteel. En die priester se reaksie is, oh, ek is so bly om jou te sien. Jy het vergeet om die silver kerskandelare ook te vat. Ek het mos vir jou alles geskenk. En die polisie en die misdadigers se oë het groot geword. Hulle was eintlik skoon verstom. En die priester verklaar toe, hierdie silver is my geskenk aan hom. En toe moes die polisie hom laat gaan. En die priester sê daarna, moenie hierdie oomblik vergeet nie, en gebruik die geld om van jou 'n eerlike man te maak. En hierdie ongekende geskenke, onnatuurlike reaksie eintlik van genade en vergifnis, het die man se lewe onherroepelik verander, en jy sien dit ook in die fliek, hoe hy genade betoon aan ander. Die derde verhaal wat ek vanuit Jansie se boek wil vertel, is 'n ware verhaal wat hy oorvertel van Walter Wink, wat vertel dat daar 2 vredemakers was wat 'n groep Poolse Christene besoek het. Daar was Duitsers vredemakers wat 'n groep Poolse Christene besoek het 10 jaar na die Tweede Wêreldoorlog. Die vredemakers wou namens Duitsland vergifnis vra en het gevra of hulle groepe
wat mekaar leer ken as christene, of hulle 'n nuwe verhouding kon bou. En daar was eers stilte, en toe het 'n Poolse man geantwoord, wat julle vra is onmoontlik. Elke steen van Warsaw is geweek in Poolse bloed. Voor die groep uit mekaar is, het hulle wel die Onse Vader saam gebid. Toe hulle by die woorde kom, vergewe ons oortredings, soos ons ook die vergewe, het almal skielik opgehou bid. Daar was 'n spanningsvolle stilte. Dieselfde Christen wat vroeër bely het, dit is onmoontlik, hy begin praat en sê, ek moet ja sê. Anders kan ek nie meer die Onse Vader bid, of myself, 'n Christen noem nie. Menslik gesproke kan ek nie vergewe nie, maar God sal vir ons die krag gee. Later het hierdie groep weer ontmoet na daai dag, en hulle het vriendskappe begin bou. Vergifnis, genade, God is vir ons 'n voorbeeld as Vader daarvan. Maar vergifnis is nooit maklik nie. As ek na die onlangse gesprekke in ons omgewing en in ons wêreld kyk, en ook in ons land kyk, rakende hashtag Black Lives Matter, en dadelik die terugkap van, maar as jy dit sê, Boere Lives Matter en All Lives Matter, wonder ek of ons nie maar onwetend in 'n bose siklus van haat en sistemiese diskriminasie vas is nie. En ek wonder wat gaan daardie siklus ooit kan breek. Ek dink Efesiërs 2 wil vir ons sê, Jesus breek dit. Dat ons nie net volgens eie sondige begeertes net die gang aangaan nie. Maar ons wy aan goeie dade, omdat ons iets ken van die geskenk van genade, omdat ons eie blinde kolle en ons eie donkerkante en skadekante ken. En vashou aan genade, en daarom ook genade gee, sodat dit die wêreld kan verander. Watter groter geskenk kan Christene aan hierdie wêreld gee as om 'n kultuur van genade en vergifnis te vorm? Watter groter geskenk aan Suid-Afrika? Watter groter Vader geskenk van dank aan onsse Ons gaan nou saam luister na een lied, Amazing Grace, die bekende Amazing Grace, wat 50 nasies op die oomblik saam opgeneem het, 50 nasies wat geraak is deur COVID-19. Kom ons luister na hierdie lied. Salvo sol
sien ek nie. Ich war verloren, rest aber ich So much has changed in our world lately. 疫情中这么多人失去生命，显明了生命的脆弱与短暂。 Pero la asombrosa gracia y amor de Jesús es más fuerte que la vida y la muerte. Wo auch immer du bist, ruf seinen Namen an. Jesus. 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 Isa Masih. Jesucristo. Jesus. Jehu Karai. Yeshua. Jesus. Jesus. Don't wait another day. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van onze Vader, van Here Jesus en die Heilige Gees bij jou wees. Genade vir jou.